Drie, hier is een leeuw, hij is ons pump. He keeps the pump hand strong. So you can see. Baie strategies, 'n lang beeld in die middel met twee kortetjies daar. Nee, ek weet nie wat hy daarmee wil doen nie, maar anyway, meneer Leeuw, wat gaan jy aan? Is jy ernstig? My donder. Wat gaan ek doen? Verduidelik wat ek sê. Kijk. Ja, nog meer? Ja. Oké, nou krijg ik het, nee. Hier is een leuk beeldje voor elk van ons, wat van Leeuw voor ons gekregen en hij zelfs moet onszelf wat doen met wat ons wil. Papa Klaus. Ja. Dus jij jokt nou voor me. Nou jokt je voor mij. Dit is blijkbaar mijne. Waarmee ik kan doen net wat ik wil. Hier is my 3 pikkewyne. Ons gaan die pikkewyn daar saam doen. Maar ek dink ek gaan hom net op my kop breek, want dit is so cool hier. Ons ben je met veel van de keersen, hè? Aan je aan. Goed, dus allemaal het nou ons beeldjes gekry. Ik ben nog niet precies zeker wat ons moet doen, nie. So, Pump Leeuw, wat moet ons doen? Siek. Oké. Kijk, dit is wat je wil heen. Gaat ons. Hierdie leeuw is een siek individu. Hoor al. Ik heb mijn kop gesneden. I've got a puppy shoulder to cry on. Misschien het helpt om tweetalig te wees. Tenminste, Pump Leeuw heeft mij iets gegeven, een beer dat really cares. Ik versta nog steeds niet wat jij gaat. Wat op aarde moet ik doen, Pump Leeuw? Sorry, zeg dat? Hey nee, is de bier of nee? Oké. Heel duidelijk. Hier gaat bloed, hier komt bloed. Hier gaat bloed wees. Maar die beer geen nie om nie. Hier is dat type goedes wat jou amper ongemakkelijk laat voel. Yuki, wat doen ek met my penguins? Dit beteken penguins het net een soulmate vir die res van sy lewe. En ons moet daai situasie moet ons breek. Losbandigheid. Reg. Ik heb het weer, jij het weer. Nou, ik weet het nou. Als we meer zo met Pump Leeuw uit dan, denk ik. Het is raar om te kennen, maar klaar. Dus, Sien, hierdie was 'n splinter nie meer, hulle is in ons tweedehands. Maar breek moet ek breek. Zoom. Daai holgeluid kan een van twee goed wees, is of daai ding wat hol is of is sy kop. Ek struikel nog om te dink wat sien dit is eintlik. Al wat oorbly, is die baba penguin. Maar dit maak vir hulle daar buite lyk soos 'n gebroke familie. Maar kom kyk hier. Dit is op straat. Sit al drie saam. Dan het jy 'n hele nuwe familie.